En vandag maak ons 'n ketovore gereg. Blomkool, sampioene, rumpsteak in die pan. Ons gaan ook 'n ketovore sous maak en daarvoor benodig ons 'n dubbele volroom yoghurt en botter. So, ons sit botter in die pan. Hierdie is 'n dikbodem stainless steel pan. Pink Himalayan sout oor die rumpsteak. Natuurlik growwe tipe. Hierdie is nou vir twee persone en hierdie pan was koud geweest. So hierdie is vir twee mense, nog twee opgedeel, verbruin hom baie mooi en nog botter by vir die sous. Gooi nog sout en belangrik om jou temperatuur af te stel sodat die botter nie aanbrand nie. En 7 minute in en daar is hy mooi gaar. Gooi nog botter by en ons gooi die blomkool en sampioene by. So natuurlik nou vleisvet saam met die botter. Hierdie is nou op lae gestel geweest, bietjie warmer nou weer gestel. Gooi nog sout. So jy hou dit op lae temperatuur laat hy nie aanbrand. Nou gooi ons volroom yoghurt by. Die groente was vir 5 minute in die pan gewees. As hy rumpsteak en ketovore sous, sampioene en blomkool.